Goeiedag. Na meer as 40 jaar in die uitsaaibedryf en as 'n bevoorregte om lid te wees van die Radio Awards se Heldesaal, is dit vir my 'n voorreg om met Uitsaai in Aksie terug te ploeg in die uitsaaywese vir mense wat regtig belangstel om in die uitsaaibedryf betrokke te raak. Hierdie is 'n bietjie langer video, so as jy regtig ernstig is oor uitsaai, dan wil ek jou nooi om te bly kyk tot reg teen die einde. Vir my gaan dit daaroor dat ek baie graag prakties mense wil help om hulle self te vestig in die uitsaai wêreld. Baie keer is daar mense wat sê, maar waar begin ek? Hoe doen ek dit? Nou hierdie is 'n geleentheid. Daar's 22 regstreekse sessies oor 'n tydperk van 11 weke waar ons prakties gaan kyk na alles van die uitsaaibedryf. Ons gaan kyk na nuuslees, na aanbieding, na kommentaar van sportsoorte. Ons gaan kyk na aktualiteitsprogramme, na onderhoudvoering, na verslaggewing. Jy noem dit en ons gaan daaraan aandag gee. En jy gaan gou uitvind, wat is dit wat jy graag wil doen? Wat is dit wat vlinders op jou maag gee? Wil jy graag 'n kommentator word of wil jy net baie graag uitstekende onderhoude kan voer? En dit met goeie taalgebruik, met goeie woordeskat, want ons gaan daaraan ook aandag gee in die hele termyn, die tydperk wat ons besig gaan wees met Uitsaai in Aksie. Waar begin ons? Ons begin gewoonlik deur so bietjie na die teorie te kyk en dan begin ons met stemtoetse. Ons kyk wat vir jou werk en wat nie vir jou werk nie, maar ons gee vir almal die geleentheid om blootstelling te kry in alles van die uitsaaibedryf waarop ons gaan fokus. Dan is dit jou keuse, jou besluit waar jy betrokke wil raak en wat jy wil doen. En dan vat ons hande en ons stap saam hierdie pad en ons maak seker dat jy nie net nog iemand agter die mikrofoon word nie, maar dat jy die beste word in die uitsaaibedryf. En daarom is hierdie kursus vir beginners, vir mense wat redelik nuut is agter die mikrofoon, maar selfs vir mense wat dalk al jare in die uitsaaibedryf betrokke is, maar voel ek kom nie verder nie. Ek wil graag na 'n volgende vlak toe beweeg. Ek wil seker maak dat ek uitstyg bo die res. As jy die beste wil wees in die uitsaaibedryf, dan gaan ons vir jou help om daar uit te kom. Want in hierdie kursus streef ons na uitnemendheid. Ons maak seker dat ons jou help om al daai tegnieke onder die knie te kry, sodat jy werklik met vertroue, met selfvertroue, gemaklik agter 'n mikrofoon kan inskuif en kan sê ek is gereed vir die uitsaaibedryf. So as jy gretig is, as jy regtig gretig is, dan is hierdie vir jou. Dan is dit die einde van al die maars, want jy wou nog altyd betrokke raak, maar sê nou maar net, my stem is nie goed genoeg nie, maar sê nou maar net, ek kry nie werk nie, of maar dalk is ek net nie die persoon wat agter daai mikrofoon moet inskuif nie. Hoe gaan jy weet? Hoe weet jy of jy die regte onderwyser is? Hoe weet jy of jy die regte persoon is wat in die finansiële wêreld betrokke gaan raak of wil raak? Jy weet nie. Dit is wat jy self slegs gaan leer wanneer jy wel betrokke raak. En dis presies dieselfde met die uitsaaibedryf. As jy dit nie 'n kans gee nie, gaan jy nie weet nie. Die ander vraag wat ek gereeld kry is, maar ek werk eintlik voltyds, so sal ek wel nog steeds die geleentheid kan hê of kry om in die uitsaai wêreld betrokke te raak? Daar is geleenthede. Daar's geleenthede in die aande, daar's geleenthede oor naweke. Daar is reeds onderwysers, voltydse onderwysers, wat wel hierdie kursus saam met my gedoen het. Besigheidsmanne wat voltyds werk en wat nou betrokke is by sportverslaggewing, by radio of by verskeie ander plekke. So ja, daar is geleenthede. Al werk jy voltyds op 'n ander gebied. Jy hoef nie nou te bedank nie. Jy kan kyk wat die uitsaaywese vir jou bied en dan stelselmatig groei in die uitsaai wêreld. En ons gaan jou ook help met raad en leiding sodat jy die regte besluite op die regte tyd kan neem. Is hierdie net vir radio en televisie? Beslis vir radio en televisie, maar ook as jy jou eie potgooi wil hanteer, as jy dalk jou eie program wil begin of jou eie radiostasie wil begin op die internet. In hierdie stadium kan jy dit doen in Suid-Afrika sonder 'n lisensie. Dalk wil jy 'n radiostasie by jou skool begin. Dalk wil jy vir 'n groep van jou leerders by die skool die geleentheid gee om betrokke te raak. Hulle kan as 'n groep betrokke raak aanlyn by hierdie kursus. Want dis aanlyn, dit word saans gedoen en dit gee die geleentheid vir almal om betrokke te raak. Maak nie saak waar jy in Suid-Afrika, Namibië, Australië, Nieu-Seeland, Europa of waar jy jouself ook al bevind nie. In hierdie stadium in Afrikaans, maar binnekort behoort dit ook in Engels wel beskikbaar te wees. So, Ek wil jou uitnooi. Hierdie is jou geleentheid, hierdie is jou kans. Raak betrokke. Die volgende kursus begin op die 9de Maart. Dis vir 'n tydperk van 11 weke, gewoonlik van Dinsdae tot Donderdag aande, en ons probeer dit doen so tussen 7 en 9 in die aand, maar as ek vir jou hierdie tye gee, dan beteken dit nie dat ons nie kan aanpas om in jou behoeftes te voldoen as jy nie op hierdie tye kan inskakel nie. 'n Guldige geleentheid vir jou om betrokke te raak. Vergeet van die maars, vergeet van ek gaan, ek wil, ek sal in die uitsaaiwese betrokke raak, en ek gaan seker maak dat ek met hierdie kursus die beste gaan wees en word in hierdie bedryf. So nou is jou geleentheid. Maak seker dat jy met my in verbinding tree so gou as moontlik, en ons sal vir jou ook met hierdie skakel die kontakbesonderhede gee. Daar's 'n e-posadres, daar's 'n nommer wat jy kan skakel of waar jy 'n WhatsApp boodskap kan stuur. Maar doen dit nou. Maak seker dat jy deel word van die uitsaai wêreld waar jy regtig graag betrokke wil wees. Kan nie wag om hierdie pad saam met jou te loop nie. Uitsaai groete tot ons mekaar dan weer sien en met mekaar gesels.